Welkom by die Sepcast, die tuiste van die nommer 1 netwerk vir jou lewe. Dis waar ons stadiger dink, dieper kyk en ontdek hoe Jesus nie net toegewerk het nie, maar nou werk. As jy vir die meeste mense vra wat die moeilikste gordel in karate is om te kry, sal hulle waarskynlik sê swart gordel. Maar baie instrukteurs sal vir jou sê dis eintlik die wit gordel. Hoekom? Want die grootste groep mense begin eenvoudig nooit nie. Dis nie talent wat die meeste mense terughou nie. Dis nie intelligensie nie. Dis nie eers gebrek aan geloof nie. Dis die eerste tree. Die Bybel verstaan hierdie dinamiek ongelooflik goed. In Sagaria 4 vers 10 staan daar: Moenie die dag van klein dinge gering ag nie. God werk dikwels deur 'n klein begin, 'n klein gebed, 'n eerste besoek aan 'n kerk, 'n moeilike gesprek, 'n eerste dag van nugterheid, 'n eerste stap terug na jou huwelik toe. Klein dinge. Maar moderne mense hou van dramatiese stories. Ons wil onmiddellike transformasie hê. Ons wil die before en after foto's onmiddellik hê. Ons wil die suksesverhaal hê sonder die lang vervelige proses van vorming. Nou die koninkryk van God is meestal so saad wat werk, stadig, stil, ondergronds. Die wêreld kyk dikwels vir groot oomblikke, terwyl God besig is met lang gehoorsaamheid. Dis dalk hoekom Jesus die meeste van sy tyd spandeer het om gewone mense op te lei. Nie celebrities nie, nie elites nie, vissermanne, tollenaars, mense wat eenvoudig bereid was om te begin. En dalk wag jy vandag om eers gereed te voel voordat jy begin. Maar gereedheid kom selde eerste, gehoorsaamheid doen. Small disciplines repeated with consistency lead to great things over time. Dis hoe disippelskap werk. Nie groot emosionele oomblikke nie, klein ritmes van getrouheid. En dis waarom ons visie by SA Gemeente so belangrik is, die nommer 1 netwerk vir jou lewe. Want mense begin makliker wanneer hulle weet hulle begin nie alleen nie. Die wêreld vorm mense deur isolasie. Jesus vorm mense deur gemeenskap. Waar ons bly, werk en speel, dis waar God gewone mense roep om eenvoudig die eerste tree te gee. Nie perfekte mense nie, nie mense wat alles uitgepluis het nie, net mense wat bereid is om te begin oefen. Miskien is jou grootste geestelike deurbraak nie nog kennis nie. Miskien is dit eenvoudig jou eerste tree. Tot môre, mooi loop.